by stilstaan nie. Ons kom dan so by die gedeelte van vers 6. Nou hier gaan ons so 'n bietjie stilstaan in vers 6 se gedeelte. So kom ons lees net gou-gou vers 6. So ons aandse gedagte kom uit vers 6 uit. Hy sê Johannes, dit gaan hier oor Johannes se doop. Hy sê en hulle is deur hom in die Jordaan gedoop met belydenis van sondes. Hier is soveel gedagtes binne in hierdie een skrif opgesluit en hier sien ons 'n paar gedagtes. Jy kan dit net so afskryf soos wat ons deur gaan werk. Dit gaan oor die liggaam wat afgewas word, waaroor ons gaan gesels. Nommer 1, liggaam afwas. Nommer 2 is die siels afwas. Nommer 3, sondebelydenis. En nommer 4, die sondebok. So, jy kan net daai 4 neerskryf, dan gaan ons so 'n bietjie gesels daaroor. Die liggaam afwas nommer 1, nommer 2 siel afwas, nommer 3 sondebelydenis en nommer 4 die sondebok. Die sondebok. Vra maar dat almal se fone af is. OK. So hier kom die woord van die Here. Ons sien hier die gedeelte van die skrif sê vir ons en hulle is deur hom in die Jordaan gedoop met belydenis van sondes. As ons teruggaan en ons gaan kyk dat daar is 'n liggaamafwasting wat al reeds plaasgevind het wat 'n mens kan deurtrek in die Ou Testament in Levitikus. Nou ek wil hê dat u Bybels net my gou-gou oopmaak by Levitikus. Genesis, Exodus, Levitikus, Levitikus hoofstuk 16. Levitikus hoofstuk 16. Hoofstuk 16. Nou die liggaam, maak dit in hoofstuk 16 oop en dan maak jy sommer by hoofstuk 8 by dieselfde ook oop by Levitikus hoofstuk 8. En maak jy sommer daar ook oop by die twee Levitikusse, Levitikus 16 en Levitikus 8. So ons gaan gou-gou uit Levitikus 8 begin lees. So ons sien dan wat hier plaasvind in Levitikus 8 vers 6. Dit gaan hier oor die wyding van Aaron en sy seuns. Ek gaan net vers 6 gou-gou lees. En Moses het Aaron en sy seuns laat nader kom en hulle met water gewas. Right? Met water gewas. Dan gaan ons gou-gou daar by vers hoofstuk 16 en ons gaan gou-gou lees daar in vers 4. En hy moet 'n linne of 'n heilige linnegord aantrek en 'n linnebroek moet oor sy vlees wees en met 'n linnegordel moet hy hom gord en 'n linne tulband moet op sy hoof wees. Dit is heilige klere en hy moet sy liggaam in die water bad en dit aantrek. So ek net die twee gedagtes. So hier sien ons Moses het Aaron en sy seuns afgewas vir wyding vir diens. Dit is die eerste, net vir interessante, die eerste aanvangreël hier rondom die wyding gedeelte. Maar ook so was hierdie afwas gewees dan nou ook so simbolies vir die reiniging van sonde. OK? Ook so wat die skrifgedeeltes vir ons in die Ou Testament uitwys is dat dit was agter die gordyne gedoen en nie voor almal nie. Dit was 'n heilige orden wat daar plaasgevind het. En dan ook so moes die hele liggaam afgewas word elke keer voordat hierdie heilige klere aangetrek word. So uniek en so goddelik is hierdie in die oë van die Here dat God 'n maatstaf daar gesit het vir daardie fisiese klerasie en daardie wyding, daardie posisie wat daai manne en daai vroue by wyse van spreuke in vandag se tydperk ook
gaan ons nou oor gesels, maar in daai tyd met die godsmanne, as hulle die posisie bekleed waarvoor God geroep het, dan moes hulle eers fisies afgewas word, voordat hulle daar die klere kon aantrek. En dan sien ons, ek gaan nie daarby stilstaan, en die tweede ene gaan oor die sielsafwassing, wat ook een baie belangrike area, dan ook so tussen my en jou moet kan functioneer. Maar, om stil te staan hier, moet ons die ernst bestaan, dat die Nieuwe Testamentiese kerk, se sondebelijdenis, werk anders as die Ou Testamentiese manier van sondebelijdenis. Want dit is een hele Nieuwe Testament, wat dan nou vir ons gegee word, in hierdie dispensatie, na die opstanding van die Here Jesus Christus. Nou maak my Bybels open in die boek van Kolossense hoofstuk 2, gaan net so bietjie gesels daar so, weer eens in Kolossense hoofstuk 2, so ons sien die erns van die afwasting van die Ou Testament, dat voordat die persoon in posisie kon instap, en die klere aantrek wat heilig is, moet hy eers gereinig word, fisies, en dit wat saam met die ritueel kom. In die sielsafwasting, in die Nieuwe Testamentiese kerk, wil ek net Kolossense 2 gou-gou vir julle lees, een skrifgedeelte daar wat sê, vers 12, hy sê, omdat julle saam met hom begrawe is, in die doop, nou ons gaan daaroor uitbrei later, in die doop, waarin julle ook saam opgewek is, deur die geloof, in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het. So hier sien ons, daar is een geestelike opstanding, wat plaasvind binnen in een fysische doop, in die Nieuwe Testament. So die Oud Testamentiese doop, was een hele ander type doop, as die Nieuwe Testamentiese doop. Ons gaan nou verder kyk na dit, dan maak hy vir my oop in Romeine hoofstuk 6. Romeine hoofstuk 6. Dan sal God daarna toe gaan. Romeine hoofstuk 6, so ons kan nie, wanneer ons lees hier, wat ons nou gesien het, die wegspringplek in Matteus hoofstuk 3 vers 6, wat Johannes het doop aan betref, het hy gesê dat hy in die Jordaan gedoop het, tot hierdie, wat hy sê, tot hulle belydenis van sondes, is die doop dan gedoen. So ons moet kan verstaan, wat behels dit, wanneer daar een afwasting is, en sondebelydenis. Wanneer ek met baie mense gesels oor hierdie aspekte van afwasting, sielsafwasting en sondebelydenis, dan is daar 'n baie oppervlakkige gesprek wat gevoer word, omdat daar nie lering is in hierdie areas rondom sielsake nie, wat baie belangrik is. Die uitmis rondom nuwe bekeerlinge wat geleer moet word, is daar nie fondasies voor nie. En selfs, spyt het my om dit te sê, in baie gemeentes met wat ek te doen het, is dit ook so dat selfs leierskap nie eens weet, wat moet die nuutbekeerling geleer word nie. So daar is fondasie dinge wat belê moet word in hierdie areas, so dat die nuutbekeerling van die begin af kan weet, dis hoe dit werk, nou dat ek tot bekeering gekom het, en sondebelydenis en een sielsafwassing ervaar. Nou in hierdie gedeelte wil ek net so vlugtig gou met u lees, in Romeine hoofstuk 6, het gaan hier oor die genade is geen vrybrief vir die sonde nie. Hy sê, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? So, net om hier stil te staan, hierdie skrifgedeelte beeld het baie duidelik vir my uit daar, dat ons moenie voorregte misbruik nie. Moenie voorregte misbruik nie, want hierdie skrif sê, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, sodat die genade meer kan word? Want daar is 'n teologie wat sy rondes doen, wat sê, na bekering is jy vir altyd vry. Eens gered, altyd gered. Enige iets wat jy daarna doen, ek wil sommer net afstop, want mense sal 'n klip net van daai gedeelte maak wat ek sê, sonder dat ek die ander gedeelte sê. Mense raak dinge kwyt om te sê, dat nou dat ek gered is, is ek vir altyd gered. Dit maak nie saak wat ek doen nie,
die bloed van Jezus Christus reinig mij altijd van kwaad. Dit is een leuen theologie. Dit is ook om die woord van die Heere vir ons sê, volhard tot die einde toe sal gered word. Baie duidelik is Matteus rondom die gedeelte. So hierdie skrif sê vir my baie duidelik, sal ons dan in die sonde bly, dat die genade meer kan word. Dan sê hy, nee, stellig nie. Ons, wat die dood afgesterf het, die sonde afgesterf het, met ander woorde, die dood vir die sonde afgesterf het, hoe kan ek en jy nog, of hoe kan ons nog daarin lewe? So jy kan nie die kaart trek, om te sê, once saved, always saved nie, en soos 'n fariseer wees nie. Jy kan nie dit doen nie. Godse standaard is heilig, ons sien dit al reeds van die Ou Testament af, dat daar 'n liggaamlike, maar ook 'n sielsarea is, en ons sien dit in die Nuwe Testamentiese kerk, dat ek en jy moet ons sielsverhouding met God reg kry. Dit is hoekom Johannes die Doper die boodskap gegee daarvan, dat hy in die Jordaan met belydenis van hulle sondes, het hy die doop gedoen. Die volgende skrifgedeelte sê, of weet julle nie, dat ons almal, as hy praat van ons almal, is dit die kerk, die liggaam van Christus, ons almal, wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Met ander woorde, ons is in sy sterf en sy opstanding gedoop. Jy kan die hand net hou, dan bly net gou-gou daarna Korintiërs 12 toe. 1 Korintiërs hoofstuk 12. Ek gaan nou terugkom daarna toe 1 Korintiërs hoofstuk 12. Bly gou mos in my gou-gou daarna toe. 1 Korintiërs hoofstuk 12. Hierdie is 'n baie ernstige lering hierdie, wat God vir ons gee. 1 Korintiërs hoofstuk 12, ek wil gou lees vanaf vers 12. Hy sê, want net soos die liggaam een is, en baie lede het, en al die lede van die een liggaam, al is hulle baie, een liggaam is, so ook Christus, want ons is almal ook deur een gees, met ander woorde die Heilige Gees, gedoop tot een liggaam. Of ons Jood of Griek is, slawe of vrymanne, en ons is almal van een gees, Heilige Gees deurdronge, want ook die liggaam is nie een lid nie, maar baie. Weereens die erns rondom die saak, om te sê, ek het die kwestie gedoen van sondebelydenis, ek wil gedoop word, moet jy kan die erns verstaan, dat het gaan hier oor die Heilige Gees nou inwonend, want is die Gees van God wat betrokke is, by hierdie afwagting. Rondom wat die skrif sê, in die dood van Christus, wat ons in opgestaan het. Kan jy vir jyself indink, en dit is waar die kerk, in baie, die heiligheid van God op uitmis of misverstaan, is die kwestie van om vir mense te sê, sê net achter my aan die sondebelydenis spreek, as julle klaar is, prys die Here, nou kan julle gedoop word. Daar die persoon het geen idee waaroor hier die afwasting gaan rondom die sielsdimensie nie, en wat nou verwag word nie. Dit is 'n vreeslike ding wat ons aan die mens doen, om hom of haar nie te leer, wat die goddelike woord van die Here sê, ten opsigte van die afwasting van die sielsdimensie, met die doop waar sondebelydenis betrokke is nie. Want soveel mense is in 'n ritueel van dogma vasgevang, waarin einde van die maand by die nagmaal is daar 'n ding wat afgelees word vir sondebelydenis voordat jy die nagmaal kan gebruik, dan word jy verklaar honkie-dorie in die Here. Ek sê dit met alle liefde. Hierdie is 'n baie ernstige saak vir u en vir my om te ondersoek by myself as ek sê ek is 'n kind van die Here.
Johannes die doper het nie 'n ligtelike opdracht gehad wat hy van God af gekry het nie. God het vir 400 jaar plus stil gewees na Malachi. En hy rig die eerste profeet op Johannes die doper om te sê daar is 'n nuwe doop. Die siel moet afgewas word met sondebelydenis en doop met water. Soos 'n ernstige saak die. Romeine gaan aan daan Romeine 6 vers 4 wat vir my sê, hy sê, ons is dus saam met hom begrawe. Met ander woorde, lewe vanuit die dood ervaar, deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n lewende of in 'n nuwe lewe kan wandel. So Romeine 6 vers 4 is baie duidelik, dat ek en jy moet nou stap in Godse gedagtes. In wiese gedagtes stap jy? As jy in die oggende opstaan, voordat jy by die deur uit is, voordat jy vir jou koffie gaan maak, voordat jy wat ook al jy doen, is Christus 'n werklikheid wanneer jy wakker word. Het jy al jou verhouding so met die Here gekweek in 'n binnekamer, dat as jou oë oop gaan, dan weet jy, Here, U is hier. U is in my, en U is saam met my. En om vir God te kan sê, Here, vandag wil ek stap in U wil vir my lewe. Hoeveel van ons sit in die oggende net reg op en sê, Here, vandag wil ek U wil uitvoer vir my lewe. Wys my. Leer my. Of is u ook gejaag deur dinge van die wind? Die doop van hierdie godsman is baie uniek. Dit het soveel waarde wat ek en jy moet in ons binneste dra. En hierdie skrif vir ons sê verder hierso in Romeine 6 vers 5. Hy sê, want as ons met hom saam gegroei het, met ander woorde, 'n nuwe mens, dis na die doop, na die sondebelydenis, met ander woorde na bekering, hierdie nuwe mens ervaar, deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit tog ook wees, deur die aan sy opstanding. Met ander woorde, ons sal eenheid bewerkstellig, en ek en jy sal reg staan vir die geestelike operasies wat ek moet ondergaan. Weereens, hierdie, sielse afwasting, daai doop, begin met eenheid. Hoe hanteer ek en jy die kwessie rondom eenheid in die liggaam van Christus? En is ek bereid om, soos wat hierdie skrif my sê, gelykvormig te wees aan sy dood? Is ek bereid om in myself te sterf? Is ek bereid om 'n geestelike operasie te ondergaan? Jou geestelike operasie en my geestelike operasie verskil. Wanneer ek in my binnekamer is en ek is bereid om God se wil vir my lewe uit te leef, dan gaan die Here tot my praat. En hy gaan vir my sê, Heinrich, jou gesindheid moet verander. Jy is gered, maar jou gesindheid moet verander. Jy kan nie vir 10 jaar, 20 jaar, 30 jaar gered wees met dieselfde gesindheid nie. Daar's fout. Daar's fout daar. Die doop is 'n heilige doop. Die sielsdoop is 'n heilige doop om te sê, ek het in Christus gesterwe. Daarom sê 2 Korintiërs 5:17 vir my sê, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Ek is onder die geestelike operasie. En die Heilige Gees opereer op my. Want ek is bereid om geopereer op te word. En weet jy wat? Die Here is so uniek, dat hy sommer die naaste een aan jou gebruik om die operasie te kom doen. Dan moet jy op om hy lied dan te sê, please,
Release me and let me go. Ons het nodig om aan te neem wat God vir ons sê en nie 'n boei te maak dan nie. Volwassenheid. Een godsman is opgewek, zodat ik en jy volwassen kan worden in Christus. Die skrif sê my verder daar, net gehoor klaar lees daar, in vers 6, hy sê, aangesien, baie direct, aangesien ons dit weet, dat ons ouwe mens saam gekruisig is, zodat die lichaam van die sonde tot niet gemaakt zou worden, en ons niet meer die sonde zou dienen. Geestelike slavernij. Waarmee is jy bezig? Waarmee is ek bezig? Het ek nog steeds my hand aan die ding wat die Here vir my 10 jaar terug gesê het, los? 5 jaar terug het die Here gesê, breek met dit. Ons kan nie hierdie geestelike operatie suksesvol ervaar wanneer ons in geestelike slavernij leef nie. Geen operatie kan suksesvol wees, geestelik, as ek nie bereid is om te sê, laat u wil met my geskied nie. En ek gaan vir u sê, om vir die Here te sê, laat u wil met my geskied, is een baie bitterheid wat samen met dit kom. Is nie een makkelijke taak nie, om in die bres van God te staan, diezelfde met die man. Ons gaan later sien, hy het sy hoof verloor, hy het sy kop verloor, omdat hy bereid was om te praat oor sielsafwasting. Is ek en jy nog in die posisie om vrylik, waar ons sit, in gesprekke waar sondaars en kinders van die Here nonsens praat, om hulle openlik onder die Heilige Gees se leiding tereg te wys? Of is ons bang vir wat die vlees aan ons gaan doen? Johannes die Doper het een statement gemaakt vir allemaal zodat hulle dit kon hoor. Die saaier saai die woord. God werk met die woord. Wanneer ek en jy bereid is om in die gaping te staan vir die Here, dan gaan ek ook bereid wees om hier die vlees prys te gee. Dit maak nie saak as een wedergebore kind van God, in daar die slagveld waarin God omstuur met een opdracht daar sterf nie, prijs God daarvoor, ander kinders van die Here gaan sê, wat een dwaas. Hoeveel keer het ek dit al gehoor, waar kinders van die Here sê, die mense moes nooit daar gegaan het om die gospel daar te verkondig nie, kyk daar, nou is hulle gevang. Jy is dwaas. Dwaasheid maak dat ons nie Godse wil uitleef volgens sy wil nie. I want it my way. Hierdie is kritisch vir my en vir jou vir sielsake wat in ons heen lees en dan hy laaste in 8 vers 7 sê, want hy wat gesterf het is geregverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus sterf, of gesterf het, glo ons, dat ons ook saam met hom sal lewe. Twee punte daai. As ons glo, dit is die groot situasie in die wedergebore kind van God se lewe daai, dat ons is saam met Christus, het ons gesterwe. Het ek gesterf? As ek sê ek het gesterf in Christus, beteken het, daar gaan een duidelike scheiding in my leven wees van die dinge weg waarmee ek bezig voorheen was. Jy kan nie nog steeds hoer en die Here dien nie. Jy kan nie God dien en mammon dien nie. Soveel dinge waar ons hier kan praat. Daarom is dit so dat die vijand kom subtiel, op een subtiele manier, kom hy met een jening kwas onder die kinders van die Here. Hy smeer ons bekkies met jening. En ons spreek die liefdestaal wat
uit die vlees uitkom en nie die gees uit nie. Wat is my verhouding in die siels afwas wat Johannes die doper van gepraat het? Nou hierdie gedeelte is baie belangrik, want daar moet iewers moet iemand pa staan vir die sonde, vir wat ek afgelê het. Met ander woorde, is amper soos wanneer ons in die huishouding sien, ons was vier broers gewees, en vier broers kan ouers teen die mure uitdryf. En wanneer daar iets verkeerd gedoen was in die huis, dan word daar gesoek vir wie? Die watse ding? Die sondebok. So alreeds die taal wat ek en jy gebruik om te sê wie die sondebok was, was alreeds Godse taal van die Ou Testament. Levitikus 16, maak gou vir my daar oop. Levitikus hoofstuk 16. So om Levitikus, Genesis, Exodus, Levitikus hoofstuk 16. Levitikus 16. Levitikus hoofstuk 16. Nou hierdie gaan oor die groot versoeningsdag hier, as geval van Israëlse aanjaag wat hulle gedoen het, hulle sonde wat hulle het manifesteer het en so aan. Maar iewers het God alreeds die uitkoms gebring vir my en vir jou om te kan sien, om terugwerkend te gaan, om te kan sien van waar af is dit, want iemand moet die sonde dra. Iemand moet het dra. Iemand moet verantwoordelikheid neem. Maar God is so uniek rondom sy volk, dat hy op 'n hele ander manier rondom hierdie situasie werk. En dit is waar ons kom, by die sondevergifnis van hierdie volk wat ons sien daar, dat daar is 'n belydenis, daar is 'n belydenis wat plaasvind, en daar moet 'n sondebok wees. Nou kom ons lees net gou-gou wat het hier gebeur met die volk se sonde. Ek gaan nie alles deurlees nie, ons kyk gou-gou hierso na vers 21. Hy sê, en aan Aaron moet sy twee hande op die kop van een lewende bok lê. So dis die eerste stap. Hier kom die bok in, bring hulle om. Dis die eerste stap. Aaron moet nou sy hande op die bok se kop lê. Die volgende gedeelte sê, en oor hom belydenis doen van al die ongeregtighede van die kinders van Israel, en al hulle oortredinge wat hulle sondes ook al mag wees. So daar kom hy sit sy hande op hierdie bok en hy begin bely voor die aangesig van die Here. Here, hierdie volk van u, hulle het weggehoreer van u. Here, die ene daai gedoen, en so het die volk se sondes bely terwyl hy hande oplê vir die bok. Right? Nou sê die skrif my, en hy moet die op die kop van die bok lê en hom deur 'n man wat gereed staan na die woestyn te stuur. Nou, dit is 'n man wat gereed staan, hierdie ou, wat bevoegd is, om hierdie opdrag met die bok te gaan uitvoer. Die Engels en die King James en die Hebreeus praat van a fit man, fit fisies, want hy moet woestyn toe gaan, maar geestelik ook fit vir die job. So ons kan nie, weer eens, iemand in 'n posisie inbring waarin God die volk wil lei en hy is nie 'n fit man for the job nie. Ek gaan nie daaroor nou gesels nie, maar hierdie is goddelik van die begin af so. Die volgende skrifgedeelte sê hierso, hy sê deur 'n man gereed staan om na die woestyn stuur, vers 22 sê, so moet die bok dan op hom al hulle ongeregtighede na een woestynland dra, of wegdra, en hy moet die bok in die woestyn los. Hy moet die bok
in die woestijn los. Nou luister, net weer eens een gedachte. Omdat het gaan alles oor gedagtes uit een skrif. Al die sondes is belaai op die hoof of op die bok dier die godsman wat gereinig is dier God. En daar gaan die sondebok saam met die footman. En hy word daar gelos. Met ander woorde, die sonde is vergewe. Geregtigheid, seëvier. Reinheid is daar. Daar is nie meer, van die ooste tot die weste is het verwyder. Niks is meer daar wat teen hulle gehou kan word nie. Want die sondebok het het weggeneem. Maar, hoe jammer is dit? In een geestelike aspek met Christus. Toe Christus dit eenmaal op hom geneem het, wat ek bely het oor my verlede, of vandag, of wat het ook al mag wees, dat iemand die sondebok wat ontbind het, weer terug gaan bring. Om te sê, maar, pas op vir hom, want, hy het dit gedoen voorheen. Die Heere het die man gered, ons prys die Heere in die gemeente, God het die werk gedoen, die man is afgewas. Sy siel is afgewas. Hy is gedoop. Hy het opgestaan. Hy het een geword met geregtigheid. En dan sê ons, baie van ons wat gered is, kyk om of haar en sê, pas op. Sy het voorheen baie geld gesteel by Checkers. Pas op, sy is bekend vir kaas steel by Pick n Pay. Ek weet, is niemand so nie, asseblief. Maar dit is een polisman, so asseblief. So die feit van die saak is, ons moet verlede los. As God dit weggestuur het, die woestijn in, is dit verby, los, breek daarmee. Want al wat nou gebeur is, jy belaai jouself met sondeskuld. So, baie praaikies, maak baie paaikies, los. Los ander mense uit. Hier is die waarheid. Die woord van die Here is eenvoudig. Godse woord is eenvoudig tot my en jou. Die area is, weet jy, dat God die Vader het jou lief. God het sy seun gestuur. Reeds gepreek deur Johannes die Doper. Hy wil jou sondes wegneem. Is jy bereid? Ja of nee? Ja, ek is bereid. Prys die Here, ek wil dit hê. Nou kom ons gaan doop. Dat jy 'n kind van die Here geword. Geloof. Daar is nie een klomp stepping stones wat jy moet neem, dit is leens. Dit is op grond van geloof, met jou eie belydenis, neem jy die Here Jesus Christus aan. Hierdie godsman het een boodskap, een nieuwe lewe in Christus kom verkondig, waaraf my en jou is, deur die Jordaan doop wat hy daar fysisk laat manifesteer het, maar daar moet sonde belydenis betrokke wees. Baie belangrik, sonde belydenis betrokke wees. Wanneer ons praat van hande oplê, wil ek gou-gou hiermee klaarmaak. Dit is gou-gou die vyf areas wat ek wil deurwerk hier. Wanneer dit kom by hande oplê, gaan dit vir toewyding, dit gaan vir ordinasies, dit gaan vir seën, genesing en lofprysing. Ek gaan dit weer noem. Wanneer ons praat oor die hande wat opgelê word, dan sien ons die oplê van hande manifesteer vir toewydings, ordinasies, vir seën, vir genesings en lofprysings. Alles skriftuurlike beginsels vir my en jou. Levitikus hoofstuk 1. Levitikus hoofstuk 1. Ek wil nie by elkeen stilstaan nie, maar ek net so skrifje by elkeen opnoem. Levitikus hoofstuk 1. Nou, wanneer ons in Levitikus rondblaai, dan gaan ons sien,
dat daar is offers gemaakt, brandoffers, sondeoffers, vredeoffers, dat is klompoffers wat gebring moet word rondom hierdie areas in Leviticus. Right? Leviticus hoofdstuk 1. Ek moet net gauw 1 skrif vir lees. Rondom die toewijdingsoffers vloei dit in verskillende areas in. Vers 4, hy sê, dit gaan hier oor die brandoffer, en hy moet sy hand op die kop van die brandoffer lê, dan sal dit vir hom met 'n welgevalle aangeneem word, om versoening vir hom te doen. Ek gaan nou nie uitbrei rondom dit nie. So sien een mens dat al reeds van die begin af, rondom dit met offers, het God al reeds die offer gebring, en ek en jy wat in diens staan in die Ou Testament, om het so te stel, moet dan die offer die hande oplê. Vir die brandoffers, die sondeoffers, die vredeoffers en al die offers wat genoem word hier. So van die begin af was hande oplê een maatstaf. Nie vuiste oplê nie, nie Kain en Abel nie, maar om hande goddelik op te lê vir 'n spesifieke doel, vir 'n spesifieke rede. As dit kom by die volgende ene, die ordinasie gedeelte daar, Handelinge hoofstuk 6, maak gou vir my daar oop. Handelinge hoofstuk 6. Handelinge hoofstuk 6. Handelinge hoofstuk 6. Nou, Johannes die Doper, Handelinge hoofstuk 6, Johannes die Doper wys vir ons vanaf die nuwe predikasie praat hy van doop. Om iemand te doop wat sondebelydenis gedoen het, beteken dit ek moet wat? Om daai persoon te doop, wat moet ek doen? Ek moet my hande op hom kan lê. Ek moet my hande op haar kan lê. So daar is fisiese kontak wat ek en jy as wedergebore kinders van God het en moet hê tot mense in diens van die Here. Hier is weer eens een punt wat ek nie baie op wil uitstres nie, maar by ordinasies, wanneer ons mense in diens stel in die gemeentes, of wanneer ons vir God bid tot areas, wanneer ons mense aanstel, is dit die manier. Vers 6 sê vir ons daar, vers 6, hy sê, want hulle het, of hulle voor die apostels gestel het, en hulle het gebid, en hulle die hande opgelê. Het gaan oor die 7 diakens wat gekies was, daar in Handelinge hoofstuk 6. Het gaan oor die 7 diakens, en ons sien daar in vers 6, en hulle het gebid, en hulle het vir die hande opgelê. So, dit gaan saam met die bedieninge, ons moet fisies kan uitleef, wat Christus in ons deur wedergeboorte gegee het. Daar's 'n geestelike konnektasie wat plaasvind in die spiritual realm, soos hulle sê. Wanneer ek en jy dinge begin fisies manifesteer en ons doen dit in die orde van die Heilige Gees, dan is daar dinge wat gebeur in die geestesdimensie. Dit is hoekom ons moenie vernalaat die gawes wat aan ons gegee is deur handopleggings nie. Want dis 'n impartation, soos die Engelse woord sê. Die Here werk op 'n geestelike wyse, nie op 'n fisiese wyse, wat ek en jy in meerderheid areas dink, wanneer ons sien met die fisiese oë, dan wil ons judgmental wees nie. Right. Handelinge, 1 Timoteus hoofstuk 5, gaan gou gou daarna toe. So, fisiese kontak, as daar doop is, wat handkontak moet wees, dan moet het verder ook handkontak wees, soos ons nou sien. 1 Timoteus, hoofstuk 5, 1 Timoteus, hoofstuk 5. Nou, alreeds het ek net nou gesê, 1 Timoteus, hoofstuk 5, wanneer ons kyk, van die Ou Testament af, was daar waarskuwings gewees, hoe dinge in plek moet wees, wanneer die hande opgelê word. Met die bok bijvoorbeeld, die sondebok, daar is een specifieke, kom ons sê dit so, ritueel wat moet volg. Dieselfde in die Nuwe Testamentiese kerk, wanneer ons mense wil aanstel, wanneer ons mense in die arbeidveld wil laat manifesteer,
is daar een waarschuwing rondom die aspect van fysisch optreden tot die geestelijke dimensie. En ons krijg dit dan vers 22, 1 Timotheus 5, 22. Moenie haastig iemand die handen opleen nie. En moet ook niet met die sondes van een ander gemeenschap hou nie, hou jou rein. Hoe baie sien ons dit? Johannes die Doper het nie net sommer net mense in die water ingedruk en gedoop nie. Hy het dit baie duidelik in vers 3 gemaak, 6 gemaak, hy het gesê, gedoop met belydenis van hulle sondes. Ons moet nie net links en rechts mense die handen ople en sê, jy is nou geordend tot dit en jy weet in jou siel wat sy stories oor hierdie persoon gaan, want hy moet een goeie getuienis hê voordat hy aangestel kan word. Die skrif sê, hy moet nie een nieuweling wees nie. So ons kan nie net mense links en rechts handen ople nie. Selfs moet ons voorzichtig wees met die mense wat uitkom vir gebed. Dangerous goods. Kan ik baie verhalen vertel, wat ik niet wil ingaan nie. Ek het bij ons eerste klasse daai tyd vertel van, toen my pa in die bediening was, was daar vrou gewees en een man, baie arm in die gemeente. Maar hulle hart en hulle siel was in die saak van die Here. En toe begin dit, neig na al hoe meer, dat hulle het geld nodig. Die Here moet voorzien, en die vrouwen die druk op hom uitgeoefen. Ik zeg dat met baie liefde, als mans wat het ook doen, so, maar in hierdie geval. En al hoe meer begin bid vir financiële uitkomst, dat hulle ook kan rijk wees, dat hulle ook kan goed. En weet u wat? Hulle motor breek langs die pad. En die man klim uit, maar hij was een man van God geweest. Hij klim uit, hij is bezig en een ander motor stamp om dood. Die man het een polis gehad, die polis betaal sy vrou uit duisende rande. Dis jare terug, hier in die 80's. Duisende rande. Sy het vir 'n paar maande kerk toe gekom en toe raak sy weg. Raak sy afvallig. En weet jy wat? By 'n diens gewees, 'n bekeringsdiens, toe kom sy eendag na vore toe en daar word gevra vir mense wat gebid wil word voor en handen opgeleverd word, en sy kom staan daar, en sy vra, bid, dat die Here my spatare van my been kan afneem, want ek kan nie in my kostuum by die see lê nie. Om met God te speel, weet die vijand wat jy soek. As jou begeertes is na die vleesdinge, dan maak jy een deur oop vir die vijand om jou ook dinge te gee wat lyk soos, maar is nie God nie. Maar nietemin, die gedachte rondom dit is, ek lê nie vir jou hande op nie. Want dit wat jy soek, kom nie van God nie. Daar is fynlyne, Wat soek jy by die Here? Waarvoor vir jou hande opgelê moet word. Wat soek ek by die Here? En ek kan vir jy sê, hierdie is een baie groot waarskuwing tot die gemeente in vandagse lewe, die juist oor daai, om net links en rechts, sien jy die leierskap loop van een na die ander, en druk die hande so op en maak, soos het wil, jy sien het mos daai, dan sien jy die stoele val mos om, en die brille spat daar. Jy noem dit wanorde, dis ook om, Korintiërs sê, God is die God van wanorde nie. As jy dit sien, is het wanorde. God is die daarby wanorde nie. God gaan nie toelaat dat jou brille daar val en breek nie. Dan was jy vleeslik en in wanorde. God gaan nie laat hierdie stoel daar skiet dier die lucht en jy daar val en dan morgen loop jy met gips nie. Nee. Wanorde. God is een God van orde. As jy hande oplee op iemand, is dit vir orde. En nie vir wanorde nie. Johannes die Doper het 'n duidelike statement gemaak hier rondom die saak met belydenis van sonde. Met ander woorde, ek gaan nie net my hande op jou sit en sê, kom kieu maar ook en ons druk jou gogo daar in die water nie.
En dan word daar vir jou gesing, die engele roer die bad, die engele roer die bad. Ons moet notitie neem van wat die skrif sê, rondom hierdie gebeure. Hierdie is kritiese areas vir my en vir jou, dis waarskuwings daai om nie hande spoedig op te lê nie. So, met die seën gedeelte, ons gaan gou-gou daar, Markus 10, Matteus Markus, Markus hoofstuk 10, Markus hoofstuk 10, Die enigste tye wat ons in Markus 10, wanneer ons sien en lees in die woord van die Here, wanneer daar hande opgelê word vir 'n spesifieke doel tot seën, is toe daar vir die kindertjies gebid was. Ons sien dit daar, Jesus seën die kindertjies vanaf vers 13 af tot en met vers 16 toe. Ek gaan nie dit lees nie, maar ek gaan vers 16 vir julle lees. Markus 10 vers 16. En hy, dis Jesus, het sy arms om hulle geslaan, sy hande op hulle gelê en hulle geseën. So die skrif duidelik uit, hy sê die hande op hulle gelê. Wanneer een mens terug gaan na die geskrifte toe daar, dan sien een mens, hulle praat van, dat hy het hulle vir hulle gebid. Dat hy seën is, hy het hulle gebid, hy het hande op hulle gelê, hy het vir hulle gebid, en wat so mooi is, die Grieke sê, hy het vir hulle gesê, ek is julle verlosser. Ek is julle God. En die skrif sê, en hulle geseën, met ander woorde, sy guns aan hulle gegee. Waarvoor lê ons hande op? Vir wie? Hierdie is uitbeeldings daai wat ons sien daar, daar was hande opgelê om te gaan bid voor en die versekering te gee van die Here Jesus Christus se omgee. Hoe amazing is dit nie? So weer eens, ons kan nie vir mense hande oplê en sê, ek seën jou nou met 'n nuwe huis in die gees nie. Maar die ou se lewe, die huis hier binne is vrot nie. Dit is hoekom Matteus Hebreërs 3 vers 6 vir ons sê, Jesus is as seën oor sy huis, en ons is sy huis. Hoe lyk hierdie huis hier binne? Ek kan hom make-up met Yardley, ek kan hom skeer met 'n big, maar ek kan vrot hier binne wees. So wanneer ek en jy kom, moet dit wees met die passie van Christus se omgee. Christus gaan nie vir jou iets gee, wat hy weet, dit gaan jou dood beteken nie. Nooit nie. Nooit ooit nie. Johannes die Doper se doopredikasie het gegaan oor, hy het die hande opgelê op die om te doop wat hulle sonde bely het. Die abuse wat saam met die skrifte kom uit baie leiers se monde uit, is ongoddelik. Is ongoddelik. OK, die volgende ene, gaan gou probeer klaar kry met dit, is die area van genesing. Markus hoofstuk 7. Kan sommer gou-gou vir my daar oopmaak. Markus hoofstuk 7. Markus hoofstuk 7. Ons kyk gou-gou net vinnig daar vanaf vers 32 af. Toe bring hulle na hom 'n dowe wat swaar praat en smeek hom om hom die hande op te lê. Jy sien hierdie man het al reeds geweet wat beteken hande oplê. Hy het dit al reeds geweet. Hy het geweet ook wat sy lewe is. En hy, dis Jesus, neem hom op sy. Met ander woorde, hy het nie gou-gou almal stil gemaak en 'n scene gemaak, 'n fariseer gewees nie. Nee. Dangerous. Pynlyne daar. Daai mense wat so scenes maak met hande oplê. Die skrif sê daar, hy het hom op sy geneem, weg van die skare en steek sy vingers in sy ore. Wat beteken dit? Hande oplê. Hy het sy vingers, sy hande opgelê. Hy het sy hande opgelê, right? Hande opgelê en spieg en raak sy tong aan. En nadat hy opgekyk het na die hemel, sug hy en sê aan hom, Ephata. Dit is, gaan oop, en dadelijk het sy ore oop gegaan, en die band van sy tong
losgeraak. En hy het reg gepraat. Kyk nou na vers 36. En hy het hulle beveel om dit aan niemand te sê nie, maar hoe meer hy hulle dit beveel het, hoe meer hulle dit verkondig. Maar die amazing ding is van die goedheid van die Here. Ek dink Jesus was ook daar in 'n mate, hy het geweet wat hulle, hy het in elk geval geweet, hulle gaan nou getuig. Hy het geweet hulle gaan getuig. Maar net die toets en die beproewings rondom wat God vir jou gedoen het. Moenie gaan opblaas wat Christus vir jou gedoen het en 'n sterkie bylas nie. Dis hoekom. Die Here het my geseën met 'n werk, prys God. Die Here het vir my deurgekom. Daar was my hande opgelê vir die situasie. Die Here het my vir 'n werk deurgekom. En dan die sterkie wat daar is. En die Here het vir my 'n deur by die bank oopgemaak. Ek kon 'n R30.000 rand lening op kry. Die onmiddellike gebind. Na die losmaking, die gebind. Die hande is opgelees, vrygemaak. Nou wil God hê, jy moet in dissipline stap na die vrymaking. En dan die verbintenis. Jy is gered, maar jy loop so. Jy loop jou geestelike lewe so binne in dit alles. Hoe manifesteer ek en jy hierdie spasie in ons lewens met God se genade wanneer dit kom by die sielsafwassing? Hoe is ek nou? Kom, ons gaan net by die laaste een in die lofprysing. Ek gaan vinnig daar. Ek het nou nie tyd nie, maar ons gaan nou afsluit. In 1 Timoteus, die eerste boek van Timoteus, jy kan gou-gou daar oopmaak, 1 Timoteus hoofstuk 2. 1 Timoteus hoofstuk 2. Dis alles sien ons wat met hande gedoen kan word. Net voor Hebreërs, so 'n paar boekies terug, 1 Timoteus hoofstuk 2. Vers 8. Hy sê, ek wil dan hê dat die manne, luister wat sê Paulus hier, hy sê, ek wil dan hê dat die manne op elke plek moet bid. Elke plek. Met ander woorde, enige plek moet bid en heilige hande ophef sonder toorn en twis. Ek wil nie nou daar afgaan nie, want dit is 'n lang gesprek. Hy sê, heilige hande ophef. Ons sit hier by mekaar, Sondag, of wanneer ook al, huisdienste, waar ook al, en daar is 'n worship team wat sing, en ons lig ons hande op, prys die Here, halleluja, Here, U is waardig, en ons prys om en ons loof om, maar in my leef daai toorn, en hy twisie binne in my. Teenoor my medebroer. En as ek hier uitstap, ek kyk nie eens na Marcus nie, ek loop net verby hom, want ek het 'n issue met hom, of hy het 'n issue met my. Dis waarheid. Om hierdie hande wat God vir u en vir my gegee het, Johannes die Doper het geweet, hy staan in 'n heilige posisie voor God, waarvoor God hom daar gestel het, om 'n sielsafwasting te verkondig. Maar saam met dit om die hande te neem in reinheid sonder toorn en twis en dit te neem daardie siel in te druk en uit te bring as 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verby gegaan. Wat maak ek en jy met die liggaamsafwasting? Hierdie liggaam wat God aan my en jou gegee het fisies is al reeds vir ons in Galasiërs uitgewys dat die man moet sy liggaam ook oppas om dit so te stel. Ons sien die sielsgedeelte moet afgewas kan word deur die Heilige Gees, deur ons verhouding met die Here, deur ons wandel met die Here, die strewe na heiligmaking soos Kolossense 3 en Efesiërs 4 van praat. Maar ons moet besef dat die sondebok van die Ou Testament is verby. Ons moet besef een ding, dat God het vir ons deur die werking van die Here Jesus Christus, wat eenmaal op die kruis vir ons gesterf het, wat Hebreërs 9 en hoofstuk 10 vir ons verduidelik, dat hy was die finale offer gewees. Eens en vir altyd gewees, sodat ek en jy 'n toegewyde lewe kan hê. Ons kan gebruik maak van ordinasies in hierdie geestelike dimensie, dat mense wat in Christus is, hande opgelê kan word,
geestelijk geroer kan worden en kan manifesteren in hulle bedieningen, maar ook zo. Niet net voor die groot mensen, nie, maar voor die kinders ook. Om hulle te omhels en te zien met die gunst van God wat hulle op hulle lewe is, maar ook wanneer die sieke daar is, soos Jakobus sê, roep die ouderlinge in, bid vir hulle en leef hulle die hande op, salf hulle, en hulle sal gezond word, maar ook so die genesing naar die siel, geest en lichaam. Ek wil nie daarover uitbrei nie, maar om hier die hande dan op die einde te gebruik en te sê, Here, U is goed vir my. Ek eer U vir wie in my lewe is. Wat U vir my sê, is die waarheid, dit is ja en dit is amen. Wat U vir my in my binnenkamer sê, dit sal gebeur, want U is God. Maar die Here vra dan by ons elkeen vanavond, wat doen ek met my siel, wat afgewas is? Net U weet. So kom ons onderzoek mekaar. Hier is ryk gedagtes uit die een skrif uit, oor ons hande en ons sielsgedeelte. Mag die Here ons help, tot hy kom.